Ek wil jou 'n vraag vra vanmôre en ek wonder of jy gereed is vir hierdie vraag. By hierdie uitsending van Herbou wil ek jou hierdie vraag vra en ons besef dat die woord kom verklaar dat ons geloof is uit die gehoor en ons geloof is uit die woord van Elohim. So, hier's my vraag. As ek en jy gelowig word deur die hoor van die woord, is dit moontlik dat mense ongelowig word deur die hoor van iets negatiefs, deur die hoor van die leuen, deur die hoor van iets wat onwaar is. Natuurlik. So, as ek beïnvloed word deur die gehoor, deur dit wat ek hoor, deur dit waarna ek luister, as ek beïnvloed word tot geloof, kan ek beïnvloed word tot ongeloof. Natuurlik kan ek. So, my ore, en hier is baie belangrik, my ore is nie 'n asblik vir enige iemand om sy gemors in my ore te kom plaas nie. Ek kan nie toelaat dat negativiteit my lewe kom beïnvloed nie. Want ouens, kyk so 'n bietjie wat rondom ons aangaan in hierdie wêreld en almal praat negatief en ongelukkig is die feite op die tafel. Maar ek en jy moet geloof hê in die skepper van hemel en aarde. Nou nog meer as ooit van tevore. Want as ek en jy nie gaan vasstaan in ons geloof nie, gaan ons baie maklik deur ons omstandighede beïnvloed word en ek kan nie toelaat dat dit gebeur nie. Ek as mens kan nie toelaat dat die dinge buite my en rondom my beïnvloed op 'n negatiewe wyse nie. Want ouens, ons hoor goed. Ons hoor WhatsApps en ons hoor video's en ons hoor die nuuskanale en ons hoor die gesprekke tussen mense, ons hoor al hierdie goed en as die woord vir my sê dat my geloof kom uit die gehoor van die woord van Elohim, dan kan ongeloof ook kom deur die gehoor. Net so kom daar ook 'n leuen, want as jy die woord verkondig met 'n leuen, met 'n draai, dan kom die ongeloof in terme van Vader se woord. En dis hoekom soveel mense vandag verlore is. Dis hoekom soveel mense vandag in 'n leuen glo. Dis hoekom soveel mense vandag eerder pille drink en hulle gebruik eerder sigarette en hulle verval in drank om te cope en om hulle self te probeer hou uit die situasie uit in steede daarvan om te hardloop na die woord. So ek verstaan dat mense so te kere gaan en ek verstaan dat mense hulle self verdrink in hulle sorge en ek verstaan dat mense dwelms gebruik en buiteegtelike verhoudings het en al hierdie goed. Ek verstaan dit want mense hardloop na iets toe om verligting te vind. Maar jy sien, wanneer ek my ore uitleen na 'n leuen, na 'n negativiteit, dan gaan hierdie goed my beïnvloed. En as dit my beïnvloed, dan verval ek in sonde. As dit my beïnvloed, dan gaan ek verval om naderhand te hardloop na 'n kroeg of 'n dwelms of sigarette of pornografie of al hierdie goed, dan hardloop ek eerder soontoe in steede daarvan om te hardloop na Vader se teenwoordigheid. So, wat moet ek doen? Wat moet ek doen as mens? Moet ek my ore uitleen vir alles? Nee, in steede daarvan, in hierdie tyd van onsekerheid, in hierdie tyd waar dit so moeilik is en waar alles rondom ons heeltemal uitmekaar uitval. As alles om ons heeltemal in 'n warwoel is, moet ek en jy terugkeer na die woord, want dit bou ons geloof op. So in steede daarvan om negatief beïnvloed te word tot ongeloof, moet ek elke dag by sy woord uitkom. En as ek elke dag by sy woord uitkom, wat gaan gebeur? Ek gaan opgebou word in geloof. So geloof kom uit die hoor van die woord, uit my gehoor. So as ek heeltyd die woord hoor en ek hoor die woord en ek lees die woord en ek pas dit toe in my lewe, dan gaan my lewe op 'n positiewe aspek funksioneer. Want as ek toelaat dat negativiteit my lewe beïnvloed, het ek moeilikheid. Dan het ek moeilikheid. So ek wil jou vandag bemoedig. Moenie luister na almal se negatiewe gesprekke nie. Sit die foon so 'n bietjie eenkant.
Sit die Facebook en die YouTube en al daai video's, sit dit so 'n bietjie eenkant en sit die negatiewe gesprekke en die nuuskanale, sit daai goed af en sit vir 'n oomblik net jou fokus en jou hart en jou gedagtes in die woord. Want as ek dit doen en ek vat die woord en ek lees dit hardop vir myself en ek hoor dit en ek luister daarna en dit kom in my hart en in my lewe en dit vat pos in my lewe, dan veroorsaak dit geloof. Dan veroorsaak dit geloof selfs in my moeilike tye. Want in jou moeilikste tye, dis waar jy juis geloof nodig het. Maar in mense se moeilikste tye hardloop hulle weg van Vader se teenwoordigheid, maar ek wil jou bemoedig vandag. Nee, moenie toelaat dat die dinge van buite af jou beïnvloed nie. Moenie toelaat dat die negativiteit van buite af jou beïnvloed nie, want geloof kom deur die gehoor, so ongeloof kom ook deur die gehoor. So waarna luister jy? Waarna luister jy op 'n daaglikse basis? Waarna luister jy? Sit hier die nuuskanale aan. Ek moet hoor wat nou aangaan. Nee. Maak die Bybel oop en hoor wat sê die Gees van God vir jou vandag, sodat jy geloof kan hê om hierdie wêreld aan te pak met die Gees van God in jou. En jy sal sukses behaal. Halleluja! Nou ja, ek wil hierdie met jou gedeel het vandag. Mag jy geseënd wees en mag hierdie woord geloof in jou lewe veroorsaak, sodat jy die naam van Jahwe ons Elohim sal verheerlik in jou lewe. Van my kant af, Rian Abri, wees geseënd. Dankie dat jy ingeskakel was. Geniet jou dag. Shalom.